Ek is nou besig om te hark hierso. Hierdie losering is maandag gesny. So ja, hulle is redelik reg om gehark te word. Hierso is nou van hierdie groener dele sal ek nou nog 'n dag voor wag. Hulle is Dinsdag eers gesny. So ja. Ek hark is eintlik redelik maklik, redelik eenvoudig. Ek moet net seker maak ek ry tussen die twee windrye. En wat ek dan moet seker maak agtervoor is hulle praat van 'n tol, hierdie wiele. Ek moet kyk dat hulle nie die bering nie breek nie, so ek moet seker maak hy loop die hele tyd. En dan moet ek ook seker maak daar soos nie enige tande af nie. As daar tande af is, dan moet ek net die tand vervang, wat dan nie te moeilik is nie. So ja, dit is hoe ek het vandag gaan doen.